Ek wil niemand seermaak nie. Ek is die een wat jy nie wou skiet nie, onthou jy? Is jy daar? Ek het nooit bedoel om. Ek was net die drywer. As jy daar is, sê net. Ek sê jy laat gaan. Mense seer, ek sou pasief asseblief nie my doodmaak nie. Ek sal hardloop. Ek sal net weghardloop. Ek beloof op my ere woord. Kyk. Daar lê my kar. Ek kan niks doen nie. As jy ophou hardloop, skiet ek jou. Ek beloof jou. Jy kyk nie eers na daai geweer nie, verstaan jy my? Sy's hier! Vind jy dood! Kom op! Sy's hier buiten! En het skiet! Piet, wat gaan aan? Baz. Jay, Pete. Het jy al? Bang om de meisje te bekleiden. Ik zie haar wees. Waar meisje recht in die kombuis plan. Thank you.
weier het kombuiswerk. Stryk. Net in om te gaan, bitch. Hulle was vervangbaar. Nou is hy meer vir my. As jy wil leef. Maak my dag, Pop Lap.